Goeiemôre. Hoop dit gaan goed met julle vanmôre. Nou so rukkie terug toe hoor ek nog 'n pragtige stelling wat iemand maak. Sê weet, party mense gebruik die woord om te lees, om inligting te kry en weet om gebless te word, om te hoor wat sê die Here vir hulle vir vandag. En ander mense gebruik die woord van die Here as 'n wapen. Hy gebruik die Bybel as ware as 'n wapen teen die vyand. Nou ons weet, die Here het vir ons gesag en autoriteit gegee. En ons lees dit in Lukas 10 vers 19, die Afrikaans 83 vertaling lees hy, sê dit: "Kyk, ek het aan julle die mag gegee om op slange en skerpioene te trap en op die vyand en met al sy geweld te oorwin, sonder dat iets julle enige leed aandoen." Die Here het vir ons autoriteit, ons mag gegee. Nou ja, dis reg, ons moet die Bybel lees vir inligting en wat sê die Here vir ons vandag, maar ook om die woord van die Here as 'n wapen te gebruik teen die vyand, teen sy magte. Nou, ons weet, die vyand is listig, maar ons het 'n kragtige wapen, die woord van God. Kom ons gebruik daai wapen, maar ook die autoriteit, dit wat die Here vir ons gegee het. Weet, is ook belangrik. Weet, dit wat ons weet is belangrik en dit wat ons ook nie weet nie, is ook belangrik. So ons weet, ons het nou mag, ons het autoriteit. En ons het ook die woord as 'n wapen. Kom ons gebruik dit. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u woord en dankie vir die autoriteit en die mag wat u vir ons gegee het. En Here, gee ons daai boldness om dit kragtig te gebruik in hierdie week. In Jesus naam. Amen.